Goedemorgen. Vanochtend is nou die laatste zondag wat ons net die video uitsaai. Van volgende week af, die 6e, is ons allemaal weer terug in die kerk en jullie is allemaal welkom om te komen. Onthou net, ons gaan nog steeds bij die reels probeer hou, so hou een masker aan. Ons gaan sanitize by die deure sit en een lijst insit wat jou naam inskryf enzovoorts. Ons sien mekaar volgende week. Ons gaan nog steeds ook die video's op YouTube laai. Ons gaan die dienste 9:00 in die ochtend live stream na allemaal toe wat wil kyk en wat nie wil kom nie. En onthou nou, ons maak die kerk oop, maar dis nie verpligtend dat jy moet kom nie. Jy kan nog steeds by die huis bly en rustig by die huis dit kyk. As die virus nog gevrees by jou maak of jy bang jy iemand steek iemand aan of wat ook al, kan nog steeds dit doen. Ons begin maar so lang sodat ons ergens net weer aan die gang kan kom. Die afkondigings wat vir julle gestuur is op die WhatsApp groep, kan julle ook sien dat die drive-throughs weer oopmaak. Ons gaan die 4 September weer hamburgers en chips verkoop. Die pryse en die goeders is als daarop, so sal dankbaar wees as julle dit ondersteun en kan bespreek hier teen woensdag aand volgende week al by Sakkie of by Bertie. Maar nou ja, ons sien uit om julle volgende week in die kerk te sien. Kom ons begin vanoggend net met 'n gebed. Heer Jesus, baie dankie vir 'n nuwe oggend. En dankie Here dat ons na 4-5 maanden weer kan uitsien daarna om samen in die gebouw te kan wees en weer die gemeenskap van gelowiges kan beleef en kan hoor hoe dit gaan en kan kuier. Dankie Here dat U vir ons bewaar het in die afgelope paar maanden. Dankie dat U ons beskerm het. En dankie Here Jesus dat U genade oor ons so groot is. Dankie vir 'n reeks waarmee ons kan bezig wees Here en wil U vir ons help. As ons dit waag om oor U te praat en oor die karaktereigenskappe wat U het, om daaroor te praat, dat U dit vir ons sal oopbreek, Here, dat U Uself, soos wat U gekies het, om Uself te openbaar aan ons, dit in elkeen van ons harte sal doen, Here. Gee dat ons hierdie goed wat ons praat in die diens, huis toe mee sal gaan en Here, daar gaan dink daaroor, dit gaan bepeins en dit deel maak van wie ons is, Here, want dis hoe U wil hê, ons moet na U kyk. Dankie, Here, dat ons hierdie pogings kan aanwend om oor U te kan praat. Wil U saam met ons wees daar waar ons elkeen in ons huise is, Here, op 'n besondere wyse. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou soos ek reeds gesê het, ons is nou besig met hierdie reeks, eintlik ons 40 dae reeks wat ons nou so 9 weke gaan afhandel oor die ware God. Met ander woorde, ons gaan praat oor Gods beeld en nie die God wat ons in ons koppe vir onsself ontwerp het uit ons belewennisse en uit ons goed wat ons ervaar het in die lewe en nie, maar die God wat homself in die woord, in die natuur, in ons harte openbaar, die karaktereigenskappe wat God gekies het, ons moet ken van hom. Ons wil hom leer ken soos wat hy homself openbaar het aan ons. En daarom hierdie reeks. Nou, ek het dit reeds baie keer al gesê, en ek preek dit baie keer, dat het begin alles by Jesus wat nooi, en sê, kom loop saam met my, kom en volg my, en leer by my oor hoe om te leef. Leer by my, hoe om hierdie lewe wat ek vir julle gegee het in oorvloed te kan leef en te kan hê. Jesus nooi en sê, loop saam, ek sal jou leer hoe om waarlik mens te wees. Die mens is wat ek jou bedoel het, toe ek jou gemaak het. Is 'n heerlike uitnodiging van 'n liefdevolle God. Die oomblik as ek dit aanneem, is ek besig om op 'n manier met Jesus te reis. As ek sy kind geword het, my hart vir hom oopgemaak het, tot bekering gekom het, hoe jy dit ook al wil sê, het my reis saam met Jesus begin. En ek leer by hom, tree vir tree, elke liewe dag. En dis 'n heerlikheid om te weet dat hierdie almagtige Skepper God het my by die naam geroep en my gekies. En ek kan saam met hom stap, tree vir tree. Ek kan by hom leer. Maar die ander kant van die munt is ook waar. Dit is ook 'n ontstellende gedagte, nie? En ek dink elkeen van ons het hierdie oorlog wat in die hart aan die gang is binnen ons. Jesus nooi my, loop saam met my en dan vra hy alles van my. Hy vra totale oorgawe, hy vra totale gehoorsaamheid aan sy woord. En dit maak ons bang en dit bring die oorlog. Kan ek God vertrou om die totale mag in my lewe oor te neem? As ek hom innooi, kom hy in my huis in. En hy is in die sitkamer, want ek het my lewe vir hom gegee. Maar daar is nog 'n klomp kamers in die huis, en totale oorgawe, totale seggenskap in my lewe beteken dat ek al die deure van my huis oopmaak, al die kamers oopmaak en beskikbaar stel vir hom. Sy seggenskap, sy wil, sy wet, wat daar heers
en daar leef. En die oorlog is aan die gang om die deure allemaal oop te kry. En die vraag wat ek vra en wat ek myself mee vang is, kan ek God vertrouw om elke liewe kamer van my oop te maak? Wil God vir my goed wees in elke facet van my leven, in elke kamer van my leven? Is het niet beter dat ik zelf besluit oor een paar dingen nie? Dat ik zelf besluit bijvoorbeeld oor hoe ik met die mensen praat wat samen met mij blij of voor mijn werk? Is het niet beter dat ik zelf besluit hoe ik mijn kinders groot maak en wat ik vir hulle leer en wat ik niet vir hulle leer nie? Is het niet beter voor mij als ik zelf kies wat ik kijk op die internet en wat er flieks ik aflaai? Is het niet beter nie? Wil God rechtig voor mij die beste gee en voor mij goed wees? Kan ik al die mag sommer net oorgee? En as ek sê ja, ek kan, en ek weet God is goed, is daar nog een paar ander twyfelvrae in my hart. Moeilike goed. Sê nou God verwag van my wat ek nie kan nie. Sê nou God verwag van my om goed te doen waarvoor ek nie kan sien nie. Gevaarlike goed. Sê nou hy verwag van my om my koppigheid en my trots te los en op 'n ander manier te begin leef en te begin optree. Sê nou hy verwag van my om op 'n ander plek te gaan bly om sy evangelie te verkondig. Sê nou hy verwag van my goed wat ek nie dink vir my lekker gaan wees en vir my goed gaan wees nie. En dis waar die oorlog in ons hart is, is kan ek hom vertrou? Dan lees ek nou nog die Bybel ook en ek sien daar is hoeveel goed wat God vra van sy volgelinge. Joch, wat ek dink nie regtig vir hulle goed was of lekker was nie. Kan ek hom vertrou dat hy goed is en vir my goed wil gee? En steeds, elke liewe dag, kom hier die uitnodiging van Jesus, kom, volg my, vertrou my. Nou, soos ons laas week gesê het, in die inleiding van die reeks is, ons verkeerde idees oor God, keer, breek, dat ons verhouding met hom kan groei. In hierdie geval keer die verkeerde idee wat ek oor God het, dat ek my hele huiskamer wil oopsluit vir hom en hom volkome vertrou om die mag oor te vat in my hele lewe. En daarom praat ons vanoggend oor die eienskap van God, wat sê God is goed. In die Hebreeuse woord is tof. God is goed. Eeg, Moses vertel die story. Toe hy nou die volk gaan haal het uit Egypte uit en hulle trek deur die woestyn en die roeping het hy ontvang by die brandende bos en so het sy verhouding met God ook begin groei en hy het God al meer begin vertrou vir wie God is en dat God by sy woord hou ensovoorts ensovoorts. En dan is die volk nou uitgetrek en hulle by die berg Sinai en in Exodus 33 lees ons daarvan die story wat jy kan dit gaan lees. En Moses is op naar die berg toe om die wet te kry en dan raak die volk verveeld of wat ook al hulle gedoen het, maar hulle bou 'n goue kalf en aanbid hierdie kalf. En dan is Moses onderkom en sy kwaad en hy gooi die twee tablette stikkend waar die wet op staan. En dan gesels hy in God hieroor, want God het toe gesê, maar ek trek nie verder saam met die volk nie, ek is klaar met hulle. Kom ons lees die story, Exodus 33 vanaf vers 16. Dan sê Moses, hoe sal die mense weet dat ek en u volk u goedgesindheid geniet as u nie saam met ons gaan nie? Het is juist doordat u met ons saamgegaan het, dat ons, ek en u volk, anders is as al die ander volke op die aarde. Godse goedheid, Godse goedgesindheid, teenoor hulle maak hulle anders as al die ander. Nee? Vers 17, die Heer het vir Moses geantwoord, ook wat jy nou gevra het, sal ek doen. Ek is jou goedgesind en ek ken jou op jou naam. Toe sê Moses, laat ek toch net die machtige verskyning sien. Maar die Heer het gesê, ek sal al my voortreffelijkheid voor jou laat verbykom en ek sal die naam die Heere vir jou uitroep, want ek betoon genade aan wie ek genade wil betoon en ek ontferm my oor wie ek my wil ontferm. Vir my kan jy nie sien nie, want geen mens kan my sien en bly lewe nie. Die Heere het verder gesê, maar hier by my is 'n plek waar jy op die rots kan staan. As ek in my magtige verskyning verbykom, sal ek jou eers in een rotskeer sit en jou met my hande toemaak, totdat ek voorbij is. Dan sal ek my hande wegvat, sodat jy my van achter kan sien. Niemand mag my gezicht sien nie. Hoor wat sê God oor homself, hy sê, sien my goedgesindheid raak,
my good will teenoor julle, want ek is God, ek is goed, en ek het hierdie goedgesindheid teenoor julle. En dan vra Moses in vers 18, laat ek die magtige verskyning sien. Here, ek wil u in die volheid ken, ek wil u in die grootheid ken, ek soek meer van u, en as ek u sien, gaan ek dit kry. En dan antwoord God, nee Moses, ek sal dit op een manier doen, maar jy gaan nie my gezig kan sien nie. So ek gaan jou in een skeer sit met my handen toevou, en dan kan jy my van achteraf sien. En wanneer dit dan gebeur in Exodus 34, lees ons die verhaal daarvan. Maar hoor wat sê God oor homself wanneer hy by Moses verbygaan. In vers 6 van Exodus 34, terwyl hy by Moses verbygaan, roep die Here, ek, die Here, is die barmhartige en genadige God, lankmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslagte en geslagte. Ek vergewe ongeregtigheid, oortredings en sonde, maar ek spreek niemand sonder meer vry nie. Ek reken kinders en kleinkinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en in die vierde geslag. Hoor wat sê oor homself, ek is barmhartig, ek is genadig, ek is lankmoedig, ek is vol liefde en trou. Dis eienskappe van vrygewigheid, van oordadig, oorvloedige vrygewigheid. Dis wie God sê, dis wie hy is. Hy seën, hy bederf in oorvloed, hy red volkome, hy gee beloftes en kom dit na in oorvloed. Die Nuwe Testament bevestig dit, Matteus 5 vers 45 sê Jesus, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy, Vader in die hemel, laat immer sy son opkom oor slegtes en oor goeies. Hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. Dit is ongelooflik wie God is in sy goedheid. Die vrygewigheid, die oorvloed van God in wie hy is, gee hy vir almal op aarde, vir goeies en vir slegtes. Met ander woorde, God gee sy goedheid sonder 'n motief. Hy gee nie en vra iets terug nie. Hy gee nie en verwag iets terug nie. Hy gee dit net, want dis wie hy is. Hy gee ook nie om te manipuleer nie. Onthou, ek het nou vir jou dit gegee, so jy moet nou hierdie teenprestasie lewer. Nee, God gee omdat hy goed is. Hy gee sonder om te kyk dat die wat het ontvang, of hulle nou dankbaar is, of hulle nou nie dankbaar is nie, en wat maak hulle daarmee? Hy gee vir goeies en slegtes, vrygewig, oorvloedig, genoeg. God gee uit wie hy is, oorvloed vir mense, sodat mense kan gelukkig wees. Dink gou vir 'n oomblik hieroor. God gee vir jou alles wat jy nodig het, omdat hy 'n God is wat goed is. Hy gee nie omdat jy sukkel of omdat jy pleit of omdat jy offers bring nie. Hy gee en doen goed aan jou oor wie hy is. Hy is goed. Dis wie God is en hy deel dit uit, ook vir jou en my. Nou die tweede deel wat ek wil beklemtoon vanoggend is, dat alles wat God gemaak het, is goed. Blaai bietjie na die eerste bladsy in jou Bybel in Genesis 1 en gaan lees net weer 'n slag die skepingsverhaal. Dis ongelooflik. Ekskuus. God het gemaak en elke dag het hy iets geskep en aan die einde van die dag, na hy dit geskep het, het hy gaan kyk na wat hy gemaak het en elke dag was dit goed. Elke dag het God geselebreit oor dit wat hy gemaak het deur te sê dis goed gemaak en hy dit waardeer en dit bewonder en dit geniet. Dit was goed. Wat God gemaak het is goed. Behalwe die laaste dag. Die laaste dag na hy vir Eva gemaak het, is die enigste plek wat God gesê het, hoor wat sê vers 31, toe het God gekyk na alles wat hy gemaak het, en dit was baie goed. Dit het aand geword en dit het môre geword, die sesde dag. So God het nie net goed gemaak nie, hy het alles baie goed gemaak. Alles, die natuur, die leeus, die diere, die weer, die haal, die planete, die heelal, die mense. God het goed gemaak. Alles goed gemaak. So dit wat jy sien, dit wat jy beleef, dit wat die aarde op is, het God goed gemaak. Soos wie hy is, goed. Paulus leer ons in Galasiërs 5, dat goedheid, om soos God te wees, 'n vrug van die Gees is. Die mens het redelik als bederf, toe ons nou appels in die paradys geëet het, en 'n klomp wat goed was, het ons sleg oor onsself gebring. En daarom, in die Nuwe Testament lees ons dat om goed te wees is 'n vrug van die Gees. Met ander woorde, God gee aan ons die vermoë
steeds om soos hy te kan wees, goed. Ons as mense kry dit van God af. Dit word bewerk deur die Gees van God. Die woord goed sluit meer in, hè. Dis ongelooflik. Elkeen van ons het hierdie begeerte, dat wanneer ons enig tot sterwe sou kom en voor God sou verskyn, moet hy dieselfde vir ons kan sê. Welkom by die huis, my kind. Jy was goed genoeg. 'N goeie, betroubare dienaar. In Matteus 25 vers 21 lees ons hierdie storie wat Jesus vertel, dan sê die eienaar vir sy slaaf aan wie hy die geld gegee, die talente gegee het, mooi so, jy is 'n goeie en getroue slaaf, oor min was jy getrou en oor baie sal ek jou aanstel, kom in en deel in my vreugde. Elkeen van ons het hierdie begeerte in ons hart, dat God wat goed is, na ons sal kyk en sê, jy is ook dit, jy is ook goed en jy was goed gewees. God is goed en hy gee dit aan ons, in ons ingeskape en ook as 'n vrug van die Gees. Nou hoor wat sê Psalm 139 vers 17 en 18. Hoe wonderlik is die gedagtes vir my, o God, hoe magtig hulle almal. As ek hulle opnoem, hulle is meer as wat daar sand is. En as ek daarmee klaar is, sou ek nog steeds met u te doen hê. Hierdie God wat goed is, wat tof is, het 'n klomp gedagtes oor jou. En omdat hy goed is, is die gedagtes oor jou goeie goed. God dink goeie goed oor jou. Meer as wat daar sand op die see is. Dis net ongelooflik mind-boggling. Hierdie God is goed en sy gedagtes oor jou is goed. En as jy steeds wonder, kan ek regtig glo dat God vir my goed wil gee en goed wil doen? Kan ek hom vertrou om vir my goed te wees? Hoor wat sê Romeine 8 vers 32. Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Die grootste bewys van God se goedheid, dat dit is wie hy is, is sy seun Jesus Christus. Sy seun Jesus Christus wat hy gegee het, om in jou en my plek te betaal, die straf te dra, om hom alleen te los, sodat hy vir jou en my nooit hoef alleen te los nie, en nooit enig iets anders as goed oor ons te bring nie. Dit is die grootste bewys daarvan. So hoe begin ek om dit reg te kry, om my lewe oor te gee aan God, om die mag in my lewe oor te gee aan hom, om elke kamer van my huis oop te sluit, sodat hy kom oorneem en beheer daaroor neem. Die eerste ding wat ek dink ons moet doen en erken, is dat ek moet erken ek vertrou hom nie. Ek moet erken en raak sien hoekom ek hom nie vertrou dat hy vir my goed sal wees nie. Soms is dit dalk net eie selfsug. Ek wil God nie vertrou nie, want ek wil self besluit. Soms is dit seer wat ons gehad het. Soms het die lewe so geloop, dat ek sukkel om te weet en te glo dat ek hom kan vertrou, dat hy vir my goed wil wees. En dis hoekom hierdie preek hier is, dat ek weer kan gaan dink oor wie is God. Hy is goed. En sy gedagtes wat hy vir my het, is goed. Die tweede rede waarmee ons kan sukkel om al die deure oop te maak, wat ons moet erken in ons lewens, is dat ons baie keer ondankbaar is. Ons fokus op een ding en ons wil dit hê en ons wil dit hê en ons pleit en bid dat God dit vir ons moet gee en dat ons dit wil hê, dat ons vergeet en nie raak sien al die ander goed wat hy vir ons in oorvloed gee nie. En nou in dankbaarheid sukkel ek om hom te vertrou, want hy wil nie dit vir my gee wat ek wil hê nie. En dis goed waarmee jy met jouself moet worstel en moet eerlik wees daaroor voor God. Hoor wat sê Romeine 2 vers 3 en 5, maar jy, mens, wat 'n ander veroordeel, wat sulke dinge doen, jy doen dit self. Verbeel jy jou dat jy aan die oordeel van God sal ontkom? God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid, geduld. Sê dit vir jou niks nie, besef jy nie dat God jou deur sy goedheid tot bekering wil lei nie? Maar deur jou verharding van jou onbekeerlike hart is jy besig om vir jouself straf op te gaar vir die oordeelsdag, wanneer God sy regverdige oordeel sal uitspreek. Die goeie God, wat goedheid is, gee aan jou goed en genade en geduld en verdraagsaamheid in oorvloed, sodat jy kan raak sien wie hy is en jou hart en jou lewe vir jou en die kamers van jou huis kan oopmaak vir hom en hom die mag in jou lewe gee. Met ander woorde, eintlik maar net doen dit wat jy gesê het jy sal doen toe jy die uitnodiging van Jesus aanneem en agter hom begin aanstap het.
Die tweede stap is om raak te zien dit wat God reeds voor jou doet en in dankbaarheid en Godse goedheid en zorg en trouw te rus. Dan word het te focus op dit wat God voor jou gee. Hoor wat sê Psalm 31 vers 19. Hoe groot is die goedheid? Dat is altijd daar voor die wat u dien. U bewijst dit voor die oe van aan die mense wat aan die, excuse, u bewijst dit voor die oe van die mense aan die wat bij u schuil. Door die teenwoordigheid beskerm u hulle teen die samenswering van mense. U steek hulle weg voor die wat hulle beskuldig. Romeine 8 gaan verder, excuse, en hy sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees nie? Niks, niemand, geen mens nie. Hy nooi jou, kom, volg mij en leer mij ken as 'n God wat goed is. Leer mij goedheid ken, sien mij genade raak, sien hoe ik voor jou zorg in oorvloed en in vrijwilligheid. Hierdie reeks is niet iets wat jou net moet hoor en met jou kop moet bedink nie. Hierdie reeks en die eigenschappen wat God is, is iets wat een mens moet op mediteer. Is iets wat een mens voor een week lang elke lieve dag een beetje moet gaan oordink. En weer dink, en weer dink, en weer dink, en God toelaat om voor mij te wijs, te openbaar sy goedheid. Mense moet kyk na jou leven. Eerlijk wees oor dit wat ik het en dit waar ik ontevreden is. Skryf het neer, gaan celebreer die mooie goed waar ik opgewonden is. Rus daarin en vraag God om vir jou vrede in jou hart te geven, die goed wat aan jy smag en wat je niet het nie. Mag jij in jou nadenken oor God wat goed is, tevreden wees? Mag je in jou nadenken oor God wat goed is, leer om hom te vertrouwen, die sy goedheid raak te zien? Mag je in jou nadenken oor God wat goed is, leer om die kamers van jou hart oop te maken, zodat hij alles kan regeren in jouw leven? Moet niet mij geloven oor God wat goed is niet. Gaan soek dit self. Gaan vind self uit. Gaan vraag God self. En luister en kyk en staan in verwondering. Amen.